Mama, moenie vergeet om ja te sê vir alles nie, nee? Ja! Asseblief, jy gaan jou later doen, is... dat ek nou gesê het, nee? Tjie, Pieter. Ok, so mense, ja. Julle wil weet wat maak onze huwelik so succesvol. Succesvol. Nou, eerstens is ek die baas. Ja, ek is ja. Die baas. Ek is die bestuurder van ja. Die huwelik. Tyk, nee? Nee. Ja! Tyk aan die uitklop. Hoe kan ek jammer daar sê? Nee, ja, maar moet nie lief aan die mense nie. As ek van jou dan is die baas opbij. Op die sprung, dan vraag hy altyd hoe hoog. Kijk, ben uit maar ja. Oké, is fijn. Ja, ben ik klaar? Hoe hoog, ja, nee? Ja. En as ek een probleem naar hom toe bring, nee, verskree hy nie van my nie. Nooit nie. Hy praat by jou mooi. Ek is respect, my. Ja. Respect, kom maar by. Hy is appel soos my servant in die huwelik. Kapraat. Die baas. Kapraat. Mia, ek wil nie, Mia, ek wil nie meer eer. Deel met al die financiële sonde in ons huwelik. Mia, daar heb ek sy pijn wat betaal in my rekening. Maar jy gaan dit sien, sy kan dit kak. Sy lief met die mens aan. Mia, ek gaan die jaren kak sien. Mia, mens aan. Mia, hy dan ook met die langer as my was. Sy is die baas, sy is die baas, ek is die baas. Ek weet nie wat die papa sê, die is nie, maar moet nie liggie, moet nie wakker so sê, die baas is, ek is nie die baas in die marriage. Hey papa, ek het nog speel. Die marriage is succesvol, maar daar is twee baas. 50-50, CEO, CFO, HRCO, Mia Keenan. Hey. Sy het die hele hele opgemos nou. Ja, ek weet, kan ek die ja sê? Ek ga die ja sê, ek ga met sy sê, ek ga my later gejaad in die linie. Ek wil jou gejaad in die man, nie wil die met sy lief. Ek maak het, ek is so wat is, ek sê die baas, ek sê baas. Gesoos my kwaan. Nie, vir wat?